Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en dis 'n groot voorreg om jou hier uit Groot Brakrivier op 'n dag wat die weervoorspelling sterk see storms vir ons voorspel langs die suidkus en op hierdie dag vir jou te kan sê, mag jou geloofshuis op vaste rots gebou wees. Dis 'n voorreg om die afgelope maand saam met jou hierdie lydingstyd reeks te kon doen. Ek bid altyd vir die Gees om vir my idees te gee en toe die gedagte van Renovaré opkom, het ek geweet die Gees praat met myself. Ek het nodig om vernuwe te word. Ek het nodig om herbou te word. Ek het nodig om voor God te kom staan en te bely en te weet dat God my vergewe. Ek het nodig om in 'n stikkende wêreldse plek voor God te kan staan en vir vernuwing en heelmaak te bid. Ek hoop dat jy self ook aangeraak word deur die Gees met wysheid en onderskeidingsvermoë. Dankie dat jy die afgelope maand saam met my gereis het. Ons sit hierdie geestelike reis voort in April. Renovaré is eintlik iets wat eers met Paastyd gebeur, maar Paase gebeur nooit sonder lydingstyd nie. Paase gebeur nooit sonder die Heilige Week nie. Paase gebeur nooit sonder Golgotha nie. En daarom is ons op pad na Renovaré toe, waar God met ons nuut begin. Mag die res van die maand vir jou ook 'n wonderlike ervaring wees, 'n geesteservaring. En dan, soos altyd, is dit vir my 'n verleë oomblik wanneer ek vir mense moet vra om donateurs van hierdie bediening te word. Ek bely dat my eie selftrots vir my verleë maak. Maar ek weet ook dat dit die enigste wyse is hoe ek hierdie bediening aan die gang kan hou. En ek vertrou maandeliks die Here dat daar mense sal wees wat hulle harte en hulle hande oophou, maar, en dis vir my 'n belangrike maar, geen mens mag ooit skuldig voel as hulle dit nie kan bekostig nie. Dan kyk ek in jou oë op hierdie oomblik, as dit jy is, om vir jou te sê, ek bied hierdie dagstukke vir jou gratis aan. Dis my geskenk aan jou. Daar sal altyd iemand anders ergens wees wat namens jou iets kan betaal. As jy daardie persoon is wat dit kan bekostig, dan vra ek vir jou, wil jy dit nie oorweeg nie? Dis die enigste manier hoe ek hierdie bediening kan aan die gang hou. Dis 50% van my inkomste, maar dit is absoluut gebou op donateurs. As jy nog altyd een van hulle was, dan kyk ek jou in die oë en ek sê vir jou baie dankie. Al die detail hierna sal op die skerm wees. My bankbesonderhede, ook die inligting as jy nog nooit geregistreer het nie, waar jy dit kan doen. Onthou asseblief om nie te registreer as jy reeds die dagstukke ontvang nie. Die wat wil registreer, julle kan aandui waar julle dit ontvang, saans of soggens. Dis ook op die ander platforms beskikbaar. Jy sal al die inligting hier na die tyd kry. Mag Paase vir jou en jou gesin, almal om jou en jou breër gemeenskap, 'n tyd van heling en renovaré bring. Seën vir jou.